vrienden. Verklaar jij in Rico de Castro dat ze verder niet daar rechtens geen beletsel is tegen een voorgenomen huwelijk met het gestel Bosca hier tegenwoordig. En dat jij allemaal niet tegenwoordig doet om getuige te wees dat jij het gestel Bosca tot jouw wettige vrouw neemt. Is het eigenlijk? En ik wil de kast doen. Jij kiest voor God en allemaal tegenwoordig verklaren dat jij gesteld was als je wettige vrouw neemt. Beloof jij dat je haar nooit zal verlaten, dat je haar zal lief nemen en getrouw zal onderhouden, zoals een getrouwe en godvrezende man aan zijn vrouw schuldig is. Beloof jij verder dat jij heilig met haar zal leven en haar in alles getrouw zal blijven voor de komstige uitspraak van die heilige evangelie, dat is die beantwoord. Gestel was er. Jij geeft voor God en allemaal tegenwoordig verklaren dat je in Rico de Castro als een wettige man neemt. Beloof jij dat je ons zal liefhebben, gehoorzaam zal wees, ons zal dienen en houden en ons nooit zal verlaten. Beloof je verder dat je heilig met ons zal leven en om in alles getrouw zal blijven, zoals een vrome en getrouwe vrouw aan een man die schuldig is voor een komstige uitspraak van die heilige evangelie. Dat is het antwoord. Ik verklaar nou dat in Rico de Castro en Gestel Bosca hier tegenwoordig rechtens getrouwd is. Mag de Vader van alle barmhartigheid, wat jullie dus aan genade tot hier huwelijk geroepen is, jullie met oprechte liefde en trouw verbindt en jullie zijn zegen geven. Amen. Brengen van elkaar.
om het daar in onszelf niks goed te zien. Dus we willen al meer te knopen voor de Heer, zodat het allemaal met samen kan buiten. Zodat Hij je in staat kan stellen om je beloftes na te komen en jullie zijn zeer te vergieren. Ja, dit is van harte geluk gewenst. En die kerk hebben, voor die leider. Het is geweldig dat God dit aan elkaar gegeven heeft. En die is ook gelijk. Die hebben. En ook dat we op grond van vertrouwen dat hij verder ook zal blijven. Op die afvoering hoe die leven ook nog gaat. Zijn leven is. De Heer, dat het de Heer is. En ons ook, ik wil ook namens die kerk graag willen een Bijbel geven. Als weet je, we hebben al een Bijbel. Maar een Bijbel kan ons nooit te veel gebruiken. Zodat je dat Heer goed gebruik kan maken. Dat dit ook weer een gids mag wezen door die leven. En die Heer tot die pad voor ons gewijst. Ware geluk. Wij
lekker Regine. Hoi? Deel van die koek geweest. Ja, lang toch. Ma's hande werk maar ook. Ja, ik ben ook. Ik weet my gevra om 'n paar gevele woordjies vir hulle in. Nou oupas. Jy weet, as almal 'n glasie champagne het, wil ons graag vir Erik vra om die heldronk op sy malle punte te sit asseblief. Ons is goed, is gekort. Ek het dit vergeet hier. Ek het almal hulle heldronk op my ma en my pa. Dankie vir alles hierdie jare dat waar van ons en het lyk my van al die goed bytjies en alles kom dat wel van my sussie en Enrique. Okay, later bedank. Maar dankie vir alles. George. As ek aan Anna en George en hulle gesin dink, dan is een van die dinge wat vir hulle verskriklik belangrik as ouers was, is hulle kinders.
En ek dink Enrico en Christel gaan soos die ander kinders ook weet dat hulle altyd sal kan teruggaan na hulle ouerhuis toe, ongeag wat gebeur. Die een boodskap wat ou George vir sy kinders oorgedra het is as in dit goeie tye en in slegte tye sou hy gesit het en hy sou gefluit het. O Heer my God, as ek in eerbied wonder. Partykeer het hy net op by daai punt gekom en nie by hoe groot is U nie, maar dit is wat hy vir julle oorgedra het. Kom ons drink hy rondom hulle. George. Kan is uit, kom nie eens nog wat. Sal nou julle nie wat. O, maak het baie. Ek het net geen tyd gesê. Hier van Christel is van die Nico. Ek hoop dit is vir julle baie mooi dag. Baie mooi verder met julle sal gaan. Alles wat julle is. Nico en Christel. George. Ja, ons kan dit nie voorstel. De mensen bedankt, al die werk wat hulle gedoen het. Dit is ons Narika sê baie dankie. Hulle van Narika sê baie dankie. Al die kaart wat gemaak het, al die moeite en al die tyd. Nou deel ek baie. En Mimi Wilmara, dankie vir foto's geneem het, seker van my op. En Mini Burger, dankie vir dit al die blomme in die kerk, al die blomme. En blomme in die kerk, die koek. She's learning. We must learn it in Italian. Thank you very much for the mother cookies. En dan laat ik Christel en Marika in die kleine speelhuis aangedragen voor de vrouwen. En Gina en Marika karre bestuur het vir die bruid en meisjes vir die kerk aangebring het. Seker al genoeg baie dinge gebeur gehad. En Frank, dank dat jy tafelgebed gaan doen. Pa? Nee, man. Help een beetje, help. Help een beetje daar. Help een beetje daar. Help een beetje daar. Baie dankie. Baie dankie. Baie dankie so daaraan. Baie dankie so daaraan. Baie dankie. Dankie vir die aandag van Johan. En dan eerste plek. Die hoofstuk is alleen mense, dis klaar na. Ek kom by die lekker wetenskap van. Kan nie maar dit jy maak nie, kan jy stem hoor nie. Maar Bosker, baie dankie. Wie maak die rokke van al die dogters? Ja, jy moet eers met jou brein begin. Dis eerste. Dit nie brein. Eers moet jy bly. Is die bly van voor. Dan hier is die order hier iets. Eers moet bly. Maar Castro, baie dankie vir dit. Maak Jy's die brein. Jy's die brein, dis belangrikste. Die dominee verstaan die brein kom eers, die vrou kom eers en dan die familie. Eers die vrou. Kom. en dan multipass. Baie dankie. Nee. Dat doe jy. Waar's die bola? Wat maak jy Rico? Die gras gesny nie. Hoekom nie? En dan wil ek net kom die kind aan her sê baie dankie wat van ver pad af gekom het. Dis dit. Chris en Kan Pen. nie hoor nie. Ons moet die presenteren. Waar af kom hulle? Met klaar kom die kind aan her bedank vir Holland af kom. Waar? Van waar? Waar Holland? Is dit nie Nederland nie? Maar dit is alles wat jy kan Jan Marie weer kom. Dit weet nie meer van. Ja, dat was langs hier al. En dan Was nou Gama jou seker die afgelaat. Hoor niks.
Dan moet ek graag namens sê baie dankie. Dankie dat jy saam met my hierdie wonderlike 2 dae. 2 dae. Kan by dieselfde oggend by wees. Presies. Ek laat 2 dae wat wonderlik is nie, hoor. Dit is so sorry, maar ek dink dit is top hoor, as jy voor reg. Ja, iemand het voor hou so maar gevra. Hy gaan nou reg praat van in Nederland doen. Ontdekken dan, hij snapt er niks van. In Engels is het meer. Dan weet je Engels. Nou baie dankie vir almal wat help van die Ja, les. doe maar. Dan Portugees. Dis nie wat ons nie bedank het uitgelaat het nie. Baie dankie vir dit nie gehad. Weet je niet? Dan wil je liever een speech. Stop alsjeblieft, die was nog een speech. Ek het wat gevra. Dis nie hoeveel rampie nou begin het. Kom. Dat was heel leuk. Goeie speech, minste 3 punten. Geloof maar. Geloof maar, baba. Ek kan nie. Ik ben net aan het praten. Ek het die alles Ja, ek sê baie dankie. Gerrie, nee jongen, hij lijkt zoals jouw vriend. Nee, hij lijkt zoals jouw vriend. Jij was zeker niet, jij kan wel leren met fietsen maken. Nee, dat is waar. Laat nergens op. Nee, ik weet dat het zeker niet. Sorry, hy is stres. Kyk op jou by. Hij is best! Hy moet sy sê nie so. Hy irriteer ons op die diere. Hij wil nog zo lekker zitten. Ja, wat doet volgende? Wat kan jy nog ons? Oké, dan kan jy moet 'n lied sing. Christel, Enrico gaan die lied aan jou opdra. Kom Enrico, sing vir Christel met. Wat die wil jy sing? Sing vir hulle wat baie te doen. Christel van even bij me komt. Jij jullie soms zo. Oké, nou dit is so verder. Help je. Wat dink Oh, jy? zij 6 kolom helpen. Wanneer? Ons gaan nie help om Kyk, wat dat om is dat goed. te doen. Wanneer? Dat is niet helpen, maar niet. Jy het nog jou maar dankie gesê nie. Sing vir al. Hy moet Christel en Enrico sing vir hom. Help me, help me, help me, help me, Sing vir Jan Pieter die ken ons sit. Of Jakob reg op wat is dit? My God. Ons daai hier. Verstaan ons op straat. Hoe gaan jy sing? Gerard, je moet wat van mij. Sing vir sy diere. Weet jy Jonas sê jy is nie daar. Dit is nie vir werk. Hey, we gaan gongen. Nee, kom sessie, zij gaan voor voorzet. Kom Christel, net aan. Net aan. Chozoloza. Stel dat je van vooraf dus je van achterblijft.
Hier ons wag. Stella, Ek my toe raak aan tas. Marita. Oké, dan zie je ook niet, dan word je Kijk, nog ons een stukje lezen uit Psalm 23. Psalm van David hier. Net bietjie Christel se kar Opkikker. opkikker. Verf die binnenkant van sy exhaust ook. Mary. Ken hem spel. Ja, wat is daar aan? Schaperig. Hy lipstuk sal afkom. Nee, kom af, nee, kom af. Nee, kyk op die Hier, hy kom af. skryf op die wit stuk. Dat is niet ver. Sorry. Ja, is reg. Maar dan wil je ook niet. Wie soms zijn ze ook zijn kari dat je. Ja, nee. Ja, nee. En is het genoeg daai? Ja, dankie. Schaperig. Smaakt het goed? Hier is nie klaar los nie. Jy gaan vooruit was. Married. The love bug. My lang stelte. So voetjie. Lekker uitmaken. Hey dan. Lekker. Mag ik zien? Neem jullie. Ja, het is nou klaar. Je moet foto geneem. Lag neem. Er staan al 3 secondes en zo. Sy die manne oorleef en ek Nico. Ja!
Nou al die man. Ek het nou net so gesê het. Hy moes Ros dan nie so. Ros. Keer vir daai kamera asseblief. Dis net ons drie. Ons vat. Jy moet 'n kos staan. Jy moet 'n kos staan. Kyk, ons kyk. Wel, my van moet omdraai. Ek sal haar help, dis alright. Ek sal haar help. Gaan jy daar gee? Ek sal haar help. Kom maar. Jy nou weer ja. En dan jy kan ek moet haar help. Laat Gerard daar kan gaan staan. Okay, wat moet ons doen? Speciaal, hoe is je nou zo skap? Je moet niet straat in elkaar, nie? Ons het laas al. Ik moet niet zo vaak niet kwijt. Je speelt. Trek jou handen naar de andere man. Ja, goed, wat moet zien wat je doet? Hij is er niet. Dan is het bloed precies, man. Enrico, kom nou. Enrico. Hey, maar dan. Kan nie help, hè? Mooi omdraai, sien. Hoi, hoor. Kokkie, daar's 'n plaak op jou tande. Ja. Steeds daar. Hè? Steeds daar. Hier kom ons. Ga eers Je moet eigenlijk je bril afvallen, hij maakt donker. Hy's bietjie donker, ja. Ja, en jou bril is ook verplig. De scanners gaan nou uitkomen. Jy het nou die hele jaar gevat. En de scanners gaan nou uitkomen. Dis nou waar die scanners gaan begaan. Wat my ma? Sy het nou gelos. Nou is jy op jou eie. Weet ons hoe arm gaan het as 'n mens getroud is? Maar ek het paperclips hierso. Ek vra 'n klein donasietjie wat jy aan hulle sal kom aansteek. Asseblief. Kom help hierdie twee. Hulle het 'n bietjie van baie kostes gehad hier paar laaste dae. So asseblief. As jy paperclips. Je moet gauw naar het meer aan de park. Hou hier in afwas. Baie bal van hom vas. Jy laat die los en los. Wat doen jy hier? Wat jy dit kan ik toch zo niet zo zien? Dat is een mooie. Dan vond je nou die onder vast op zijn broek. Ja, goed. En dan moet ik jou rijden met het spel. Dan kun je is een kopspel. Pas op. Dat is een kopspel. Ja. Kijk nou hoe ze dat doen. Ja, je niet trekken, niet trekken. Wie heeft een paper? Nou ja, het was een wonderlijke 2 dagen geweest. Nou tijd om te gaan.